In Hebreërs 3 vers 12 tot 14 word daar 'n dringende beroep gedoen op gelowiges. Die gedeelte begin met die woorde of met die woord broers, maar soos ek reeds gesê het, ek dink geliefdes is 'n beter aanspreekvorm. Geliefdes, julle moet toesien dat daar nooit by een van julle 'n verkeerde gesindheid van ongeloof ontstaan en hy, en natuurlik of sy, van die lewende God afvallig word nie. Maar solank daar nog 'n vandag is, moet julle mekaar elke dag aanspoor sodat niemand van julle deur die misleiding van die sonde verhard word nie. Ons behou deel aan Christus as ons einduit volhard in die vertroue waarmee ons begin het. Hier word 'n beroep op gelowige mense gedoen om tussen mekaar 'n positiewe effek te hê, 'n positiewe invloed op mekaar se verstaan van die lewe en die hantering van die lewe te hê. Deur mekaar aan te spoor in plaas daarvan om deel te wees van al die negativiteit wat so waarmee ons so oorstroom word in die koerant, televisie, in gesprekke, waar ons ons ook al bevind, is daar genoeg dinge wat ons kan negatief maak. Maar hier word 'n beroep gedoen dat ons mekaar eerder sal aanspoor en dit sal verhoed dat mense deur die misleiding van die sonde, en dit is sekerlik die dinge wat ons so hoor en waarvan ons lees, dat die dinge ons nie sal laat verhard nie en dat ons teen die goeie sal draai wat ons eintlik behoort te verkondig en daarvolgens te leef nie. En daarom doen ek 'n beroep op jou. Kom ons wees deel van die mense in ons land, in ons omgewing wat 'n positiewe invloed het op die andere rondom ons. Ek glo dis die regte ding om te doen. Kom ons loop mooi.